Guys, het julle geweet, nee, dat die Here wou nie gaan sterf het op die kruis nie. Dit was, hy wou by God geweet het, vir sy Vader geweet het, waar 'n ander uitweg is vir hom, want hy het geweet wat in hom, wat vir hom in stoel gaan wees, as hy sou gaan sterf op die kruis, maar hy wou nie gaan sterf op die kruis, en kom ek sê vir julle hoekom. Nou, ek het dit aanvanklik eens raak gelees, eerste keer toe ek die boek van Mattheus gelees het, maar kom ek lees gou vir julle, dan gaan julle verstaan hoekom. So, as julle julle Bybels oopmaak, nee, by Mattheus 26, vers 36, dis die gedeelte waar Jesus van sy disciples na die tuin van Getsemane toe gaan. Dis waar Jesus gaan bid het. Alright. Nou, die verse wat ek gehighlight het, gaan ek nou vir julle lees. Het is in Engels, so. Ek gaan van vers 39 af lees, tot en met 44, dan gaan julle verstaan wat ek bedoel. In elk geval, kom ons gaan. He went a little further down, threw himself face downwards on the ground and prayed, Father, if it is possible, take this cup of suffering from me. Verse 42. Yeah. Once more, Jesus went away and prayed, My Father, if this cup of suffering cannot be taken away, unless I drink it, your will be done. As die tweede keer wat die Here vir God gevra het, of die koppie van suffering weggevat van hom kan word. Dit is die tweede keer. Nou vers 44 sê, again, dis die derde keer, Jesus left them, went away and prayed the third time, saying the same words. So die Here het nie een keer, nie twee keer, maar 3 keer na God toe gegaan in gebed en vir God gevra of daar nie 'n ander uitweg is, of hy nou regtig op die kruis moet gaan sterf. Want hy wou nie gaan sterf op die kruis, want hy het geweet waarvoor hy homself gaan inlaat. En dit moet vir ons, as kinders van God, en selfs nie kinders, of mense wat nie kinders van God is nie, 'n idee gee waardeur Jesus gegaan het. Vir my en vir jou. En hy het daardeur gegaan, want hy is lief vir ons. En hy wil eternity spend saam met ons. Soos die woord sê in Johannes 3 vers 16, dat hy was so lief vir ons, dat God bereid was om sy enigste seun te stuur, sodat hy kon sterf op die kruis of vir ons sonde, sodat ons in ewigheid met hom kan spandeer, as ons aan hom glo. En as hy nog jou hart vir die Here gegee het, bemoedig ek jou aan om dit te doen. Van die Here het jy niet deur al hy gegaan, net vir jou, om dood te gaan weg van hom af. Hy het deur al hy pyn en suffering gegaan, vir jou, om te lewe soos hy lus het, en dan op Judgment Day, of as hy dood gaan voor Judgment Day, om eternally geseparate te word van die Here af. En ek is hier om vir jou te kruisig, ek is om vir jou te bemoedig, en vir jou te encourage, om jou relationship met die Here te begin, en my hart vir die Here te gee. God bless.